Baie welkom by nog 'n storietyd saam met my, Juffrou Jolly. Het julle laasweek die skepingsstorie geniet? Ek hoop regtig so. Maar wag, kom ons stop en bid gou-gou saam. Maak toe julle oogies, maatjies. Papa God, baie dankie vir nog 'n storietyd. Dankie dat ons meer van die woord kan leer. U is welkom in ons teenwoordigheid. Ons loof en ons prys U in Jesus naam. Amen. So maatjies, toe Papa God nou klaar die hele aarde gemaak het met al die diere, plante, seediertjies, die baie vrugte en Adam en Eva, was die tuin se naam Eden. Adam en Eva het heerlik in die tuin van Eden gebly. Daar was oor genoeg om te eet en dit was net lekker. Maar Adam en Eva moes gehoorsaam gewees aan Papa God. Papa God het vir hulle gesê, hulle mag van al die vrugte in die hele tuin eet, behalwe van die een boom, die boom van goed en kwaad. Maar soos die duiwel is, het hy in die slang ingegaan en die slang gebruik om vir Adam en Eva te verlei. Hy het vir hulle vertel, daar sal niks met hulle gebeur as hulle van die vrugte eet nie. God was nie ernstig nie. Die duiwel maak sy maatjies, hy kan vreeslik jok. Ja, toe eet Adam en Eva van die boom van goed en kwaad. Toe is God se hart verskriklik seer. Hulle was baie skaam. Hulle het vir God probeer wegkruip. Kan ons vir God wegkruip, maatjies? Nee, ons kan nie. Papa God sê toe vir hulle, julle twee moet ongelukkig uit die tuin uitgaan. En hulle mag nooit ooit weer teruggekom het na die tuin van Eden toe nie. Papa God het laat hulle hard werk in die warm, bloedige son om hulle eie kos te plant. Ja, maatjies, dit was nie baie mooi om nie te luister nie. God, les vir die week. Ons moet gehoorsaam wees as God vir ons 'n opdrag gee. En die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder, so as mamma en pappa vir jou 'n opdrag gee, moet jy ook gehoorsaam wees. Baie Jesus liefde maatjies, geniet julle vakansie. Tot volgende week. Bye.